Goeiemiddag hier by Zel's Daily Dish. Soos julle kan hoor, is ek siek. But I still have to feed my family. So ons het sulke stukkietjies steak. Ek het hulle gewas, gesny. Olie is warm. So net so een leier van mekaar af pak, sodat ek hulle kan braai, dat hulle almal equally gaar word. Gou my hande gewas. Dan gooi ons sout, spice, peper. Ek het so 'n halwe pak Hawaii stir fry by my sussie gekry. Ons gaan dit sommer hier ingooi. Ek gaan net die deksel opsit, laat dit net so 'n bietjie wilt, dat ek dit kan plat maak. Because it's still frozen, don't do that. I'm busy recording. Thank you very much. En dan die rys is in die microwave. 1 koppie rys, 3 koppies water, 30 minute in die microwave. Terwyl daai sag word, kom ons maak gou ons sousie. Hier binne is 2 lepels soppoeier, tomatiesous, bietjie mosterd. Ek gaan dit net deurklits en sommer net hier ingooi vir 'n sousie. Daar's hy. As dit nog so 2 minute, 3 minute gekook het, gaan ek die sousie ingooi, laat deurkook en dan is die stir-fry gaar. En dan bedien ons dit net met rys. Gooi net so 'n bietjie suiker in om die suur van die tomatiesous net bietjie uit te ewen. En jy kan gooi soveel as wat jy wil. Daai van my was about seker halwe teelepeltjie. And there you have it. Stir fry op rys. 1, 2, 3, klaar. Vinnig, vinnig. Ek voel nie baie vars nie. Ek is vrot van die griep. Ek hoes myself dood. So ja, vanaand se kosvideo is net vinnig. Mag julle geseënde aandjie hê. Ek sal julle wys hoe lyk dit as ek opskep. I'll be right back. Dit is hoe dit lyk. Stir fry en rys. And that is what we're having for dinner tonight. Comment vir my wat julle eet vanaand. Is maar 'n kort video. Voel nie baie lekker nie. Maak julle geseënde aandjie hê en be blessed. Bye.